Die wette en gebooie is juis daar om vir ons te leer wat sonde is. Wat sien jy as sonde? Wat sien ek as sonde? En wat sien God as sonde? Matteus 5 vers 17 tot 20, die woord is hard en duidelik. Moenie dink dat ek, dis Jesus wat hier praat, gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of 'n letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Dis Jesus Christus, die sien van God, die allerheilige God, Immanuel God by ons, wat hier praat. Romeine 3, 20, 31, Romeine 3 vers 20 en vers 31, daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word, die inteendeel deur die wet leer mens wat sonde is. So as jy vandag vir Jesus Christus wegvat, totaal en al weg, ons sit hom weg, hy bestaan nie, en jy vat daai wet, en jy gehoorsaam daai wet, en jy lewe 100% volgens daai wet, en die 10 gebooie, sal jy nie die koninkryk van God sien nie. Jy moet in Jesus Christus kan glo. Jy sien hoe die ene hand die ander hand was. Kom ek lees dit weer. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. OK. Hef ons dan deur die geloof die wet op? Beslis nie. Ons laat die wet juis tot sy reg kom. Want net geloof in Jesus Christus kan jou nie in die hemel bring nie. Jy moet geloof sonder dade beteken niks. Jy moet kan weet wat son, jy moet 'n goeie lewe kan lei ook. Verstaan, jy moet kan vrugte dra van iemand wat die gees van God is. Help jy sê ek glo in Jesus Christus en jy lewe soos 'n hond nie. Verstaan jy? Satan glo ook in Jesus Christus. Hy glo ook dat Jesus die seun van God is. Maak dit dat hy hemel toe gaan? Beslis nie, definitief nie. Kom ons gaan aan. Matteus 13, 41 tot 43, die seun van die mens sal sy engele stuur. Hier is op die dag van oordeel en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister. Die wet is dus heilig, reg en goed, hoor hierso. In die volgende skrif praat Paulus met gelowiges wat klaar die Heilige Gees ontvang het en vrygemaak is van die sondes in hulle lewens. Alraai, so hulle het nou al die pad gestap, verlos en vrygemaak van hulle swakhede en foute. Hoor wat sê hy vir hulle? Romeine 6 vers 1, vers 2, vers 12 tot 15 en dan natuurlik 19 tot 23. Maak toe jou oë, vat 'n sip van daai koffie, van daai tee, van daai water, bou jou konsentrasie. Is belangrik want ek breek hierdie Bybel stap vir stap saam met jou oop. Hoor wat lê die Here op my hart. Wat moet ons nou hiervan sê? Moet ons aanhou sonde doen sodat die genade kan toeneem? Beslis nie. Hoe kan ons wat dood is vir die sonde nog daarin voortlewe? Moet dan nie toelaat dat die sonde nog langer oor julle heerskappy voer en julle die begeertes van julle sterflike aardse bestaan laat gehoorsaam nie. Die sonde kyk het in geestelike taal is Satan en sy bose magte. Julle moet geen deel van julle liggaam, in diens van die sonde van Satan stel as 'n werktuig om goddeloosheid te bedrywe nie. Nee, stel julle in diens van God as mense wat dood was, maar lewend gemaak is en stel elke deel van julle liggame in diens van God as werktuig om te doen wat God wil. Die sonde moenie meer baas wees oor julle nie, want julle staan nie meer onder die wet van Moses nie, maar onder die genade. Wat beteken dit? Kan ons nou maar sonde doen omdat ons nie onder die wet van Moses staan nie, maar onder die genade? Beslis nie. Wees julle beperkte begrip, gebruik ek 'n beeld uit die alledaagse lewe. Hoor hierso.
Soos julle elke deel van julle liggame in dien van sedelike onreinheid en wetteloosheid gestel het en losbandig gelewe het, so moet julle nou elke deel van julle liggame in dien van God stel om heilig te lewe. Toe julle slawe van die sonde van Satan was, was julle nie in diens van God, jy moet het geestelik en vleeslik kyk. Wat was die vrug, wat die dinge waaroor julle nou skaam kry, toe vir julle opgelewer het? Waar sou dit jou gebring het, as jy in daai sondes volhard het? Die uiteinde van die dinge, is die dood. Alright, dit is daai 35 sondes, as jy daai sondes gebly doen het, was die dood, dit was die uiteinde van die dood. Alright, dit wat Paulus beskryf in die skrif, ek praat van die 35 doodstrafsonde, sabbatdag onheilige, homoseksualiteit, voorhuwelike seks. So die uiteinde van die dinge is die dood. Dis hoe dit in die tye was voor Jesus Christus gekom het. Maar nou, jy is vrygemaak van die sonde, van Satan, en in diens van God gestel, en die vrug daarvan is dat jy geheilig word, jy word gereinig, gesuiwer deur die bloed van die lam, deur die krag van die Heilige Gees, deur die geloof in Jesus Christus. En die uiteinde is die ewige lewe. Dit is wat jy gaan kry, dit is, jou naam is in die boek van die lewe ontvang, geskryf, en jy, verstaan jy, dit is een van die grootste, dit is waar oor alles gaan, verstaan jy, die loon, wat die sonde gee, wat Satan gee, is die dood. Die genadegawe wat God gee, is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Verstaan jy, dat is, kyk het vleeslik, dat is een pad wat jy, dat is een keuse wat jy moet maak, vleeslik en geestelik. Verstaan jy, dat is een geestelike wereld en een vleeslike wereld. Sien die duisternis in die lig en sien die vlees, hoe kan ek sê, sien die vleeslike wereld en sien die geestelike wereld raak, sonde en heiligheid, lig en duisternis, sien dit in die twee geestelike wereld en die vleeslike wereld, baie, baie belangrik. Nou luister hier so, die ou en die nieuwe lewe, jy sien, daar moet een verskil, daar moet een verandering in jou lewe plaasvind, as jy die geest van God ontvang en in suiwerheid en heiligheid voor God gekom het, die ou en die nieuwe lewe, luister hier so, Paulus skryf hierdie woorde aan al die lede van die kerk, wat klaar die Heilige Gees ontvang het. Luister nou baie mooi. Hier verduidelik hy vir die gelowiges wat met hulle gebeur het, toe hulle van hulle verkeerde daar, hulle sondes bekeer het. Hoor nou mooi. Gedoop is en die Heilige Gees van God ontvang het. Baie belangrik dat ons weet, dat dit op gelowiges van toepassing is, glad nie op die gewone mens op straat, wat in duisternis in sonde lewe of vasgevang is, so baie belang, hoor nou, hier praat Paulus met mense wat klaar die Heilige Gees ontvang het, wat deel is van die kudde, deel is van die lichaam van Christus, klaar gesuiwer, klaar gereinig, die Heilige Gees ontvang het, gedoop is alles, hy praat hier van mense wat buite op straat, wat gewone mense wat in duisternis vasgevang, hoor hier die skrif, hoor hier die woord wat God vir julle gee, Efesiërs 2 vers 1-10, jylle was dood, nou verduidelik hy dit aan hulle, jylle was dood as gevolg van jylle oortredings en sondes wat voorheen jylle levenswyse gekenmerk het, jylle het gelewe soos hierdie sondige wereld en jylle laat lei deur die fors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is, en die mense wat aan God ongehoorsaam is, so het ons trouwens vroeger ook allemaal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was, as gevolg van ons oortreding saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Hulle het hulle sondes bely, natuurlik het God hulle verlos en vrygemaak van hy sondes, en sonde waaraan hulle vas is, aan ketting wat veronderstel is om na die dood toe te lei, in hulle geloof in Jesus Christus, het hulle verlossing en vrymaking gekry, deur die bloed van die lam, deur die krag van die Heilige Gees, deur hulle geloof in die Heilige in Jesus Christus, is hulle verlos en vrygemaak. Julle is inderdaad uit genade gered, deur julle geloof in Jesus Christus, nie deur geloof in Boeddha of Mohammed of Satan nie, maar geloof in Jesus Christus, deur te glo in Jesus wat die sien van God is,
Hierdie redding kom nie uit julle self nie. Dit is 'n gawe van God, want dis God wat jou verlos en vrymaak. Dis hy wat jou skoon was en vrymaak. Jy kan dit nie vir jouself doen nie. Dit kom nie deur jou eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Wat 'n mens kan dit nie vir jou doen nie. Dit is net Jesus Christus en deur die krag van die Heilige Gees, deur geloof in die drie-enige God wat vir jou verlos en vry kan maak van sonde. Nee. God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. So dit is die bestemming van die Here is dat jy goeie dade sal doen, dat jy 'n voorbeeld sal wees, dat jy sal voorstap en vir mense sal wys hoe lyk die koninkryk van God as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. Baie baie belangrik. Romeine 7 vers 1 vers 7 vers 12. Luister hierso. Luister, hou jou konsentrasie. Julle weet broers, en ek praat met mense wat op hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag het oor 'n mens solank as hy lewe. Wat is dan ons gevolgtrekking dat die wet van Moses sonde is? Beslis nie. Inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie as dit nie deur die wet was nie. Ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat dit sonde is om te begeer nie as die wet nie gesê het jy mag nie begeer nie. Die wet is dus heilig en sy voorskrifte is heilig, reg en goed. En dis absoluut absoluut waar nie. Die wette en gebooie leer vir jou wat is reg en verkeerd. Soos Eksodus 23:1, Levitikus 19:16 waar die Here vir jou sê jy mag nie skinder nie. Verstaan jy? Hoe gaan jy weet as 'n sonde om nie te skinder of om te skinder as God dit nie vir jou wys nie? Verstaan jy? Dis hoekom dit daar is om vir jou te leer wat reg en verkeerd is. 1 Timoteus 1 vers 8 tot 10. Luister na hierdie pragtige skrif. Ons weet dat die wet goed is as 'n mens dit op die regte manier gebruik. 'N Mens moet onthou dat die wet nie vir die wetsgehoorsame bedoel is nie, maar vir mense wat hulle nie aan die wet en orde steur nie, goddeloses en sondaars, mense sonder eerbied vir wat heilig en gewyd is, die wat vader of moeder doodmaak, moordenaars, ontugtiges, mense wat homoseksualiteit beoefen, ontvoerders, leenaars, die wat myneed pleeg of enigiets anders doen wat met die gesonde leer in stryd is. 'N Kragtige skrif. Dis waarvoor die wet, want die wet leer vir jou wat sonde is en die wet waarskuw, hy vermaan jou om weg te draai van die sonde want dit kan jou in die put van die hel laat beland. Dit kan jou in die ketting van Satan vashou. Kom ons gaan aan. Almal het gesondag. Almal sondig, maar word gered deur hulle geloof in Jesus Christus. Deur Jesus se bloed aan die kruis ontvang hulle genade. Hy is die lam wat vir ons geslag is. Niemand van ons verdien om gered te word nie. Ons het self teen God gerebelleer en in opstand gekom. Ons wou nie aan God of aan sy woord gehoorsaam wees nie. Romeine 3 vers 23 en 24. Almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek van weer die verlossing deur Jesus Christus. Jy sien, Jesus is die lam, die skuldoffer, die sondeoffer vir jou swakhede, jou foute. Daar waar jy op jou knie val voor hom, is daar 'n geestelike en vleeslike aspek wat 'n rol speel in jou lewe. Daar's 'n bloed van die lam, daar's 'n woord wat sê enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. En dit maak Jesus so massief en groot as lam wat vir jou sag is, die skuldoffer, die sondeoffer vir die oortreding, vir die swakhede en foute in jou lewe, veral as jy ook in sondes ingebore is. Psalms 51:7, Eksodus 20 vers 2 tot 6 en natuurlik Levitikus 26 vers 39 tot 42. In sondes ingebore is, bloedlyn vloeke, in sondes ingebore is in hierdie wêreld en dit wat Jesus Christus so massief en groot maak.